Môre julle. Welkom by Cross Talk. Waar ons elke oggend stil staan voor die kruis. Woensdae wil ek jou encourage, Woensdae wil ek jou bemoedig, want ek weet jou lewe is besig. Ek weet daar's 'n klomp deadlines wat jy chase, jou inbox is vol. Dis een vergadering na die ander, dis een verantwoordelikheid na die ander. En iewers moet ons mekaar net sê stop, stop, staan stil. Kom ons maak ruimte vir God. Hulle vra vir Brian McLaren, wat is die een saak wat hy vir mense sê die verskil maak? En hy praat daaroor, hy sê practicing the presence of God, om in God se teenwoordigheid te kom, om die vermoë te hê om net te kan stop en te sê, maar die Here is hier. En ek het nodig om bewus te raak van hierdie Here by my. Nou wat my baie hiermee help is om die psalms te lees. Nou Psalm 119 is daardie psalm in die Bybel wat ons seker die minste lees. Maar dit is 'n ongelooflike psalm, want op elke vers praat hy oor die woord, die bepalings, die wet, die gebooie, die verordeninge, die bevele, die beloftes, die voorskrifte, die woord. Die skrywer van Psalm 119 het geweet, maar ons bou ons lewens op God se woord. Vir 176 verse, elke vers praat hy oor God se woord. En dan skuif die toon in die psalms, want dan kry ons 15 pelgrimsliedere, waarmee die skrywers van die psalms wil sê, ons moet hierdie woord vat en in God se teenwoordigheid kom, want pelgrimsliedere is liedere wat hulle gesing het op pad tempel toe, op pad na die plek waar hulle in God se teenwoordigheid gaan kom. So ek vat my woord en ek gaan na God toe. Ek vat my woord, ek vat dit wat die woord vir my gee en ek gaan staan voor God. Ek raak stil voor God. Ek maak my lewe oop vir hierdie God. Ek kom met alles wat in my lewe aan die gang is, my besig wees, my spanning, my drama, my seer, my bekommernis, my hartseer. Kom ek na God toe. En ek gaan raak stil voor hierdie Here aan, practicing the presence of God, want God is daar, God is by my, God is hier nou. So as jy die psalms gaan lees, dis geskryf vir werklike mense wat probeer sin maak het, wat God gesoek het in hulle lewens. Ek lees vir julle wat sê Psalm 121, 'n pelgrimslied, ek kyk op na die berge. Hy is besig om te stap Jerusalem toe, hy kyk rondom hom, hy sien al hierdie groot berge, plekke wat nie net waar skelms skuil nie, maar plekke wat vertel van die grootheid en die almag van God. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal my hulp kom? Van die berge, van hierdie magtige strukture? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. En dis my gebed vanoggend vir jou. Ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Mooi dop.